Hoe gaan hierdie projek werk? Ons lewe in 'n gebroke wêreld, maar ons dien 'n getroue God. Ons begin met 'n aanloop, soos wat die evangelie van Lukas ook is. Ons begin met hoofstuk 1 en 2, ons kyk na Sagaria en Elisabet, Johannes die Doper, en dan berei ons voor vir Kerstyd. Hoofstuk 3 begin met Jesus se geboorte en dan gaan ons deur tot by hoofstuk 24 wat Paasfees is. So ons maak die evangelie van Lukas klaar van Oktober hierdie jaar, gaan ons aan tot aan die einde van Paasfees April volgende jaar. En dan kyk ons na Hemelvaart. Ons kyk na hoe daar beweeg word tussen Lukas 24 en Handelinge 1 en 2 en die oorgang wat Lukas bewerk, en dan gaan ons kyk na die opdrag van die kerk om die koninkryk te laat deurbreek na al die nasies toe. Bekragtiging van Handelinge 2 af tot Handelinge 28. Hoe versprei die evangelie in hierdie wêreld? En dit vat ons waarskynlik na die einde van volgende jaar toe. So ons begin by die begin van Lukas. Ons begin by die tempel, by Sagaria. Ons doen voorbereiding vir die geboortetyd, die Kerstyd. Ons kyk na Jesus se bediening en dan gaan kyk ons na Jesus se bediening deur sy kerk, deur die apostels en deur die kragtige werk van die Heilige Gees.